En as jy 500 gesien, ek was nie 500. Nie die 400 nie. So ons is lekker by die dam, julle. Ek gaan gou-gou julle omdraai. Ons is op die oewer, hier's 30 penne wat die mense vang byt was. So daai kant van hier waar Connie sit is nommer 12. So daar's nog 11 penne daai kant toe. En dan van daar af is dit nommer 13 al die pad af daai kant toe. Maar ons vang lekker. Connie het al twee visies in. Hy's besig om sy volgende rigs te bou. Check julle later. So julle, nog net die twee visse vir die oggend. Visse het baie stil geraak. Hier is so 'n bietjie aktiwiteit links en regs van ons. Connie raak so bietjie discouraged, maar dis seker te verstaan, hè. Maar aanhou probeer is al wat saak maak. Hi julle. So ek het agtergekom elke keer as ek pause en play om vir julle 'n video te maak van die dag, sê ek so julle. So ek wil nie sê so julle nie. Hier's ek en Connie, ons is by die huis. Hierdie is my damklere, FYI. So as julle my ooit by die dam sien, dis al wat ek sal aan hê. Was dit elke aand en trek dit môre weer aan. Funny story. Maar Connie kind het twee visse gevang, net die tweetjies. Unfortunately he wasn't a very happy chappy. Maar dis okay. Ek het advies gekry van Karel Visvang wat sê hy moet net aanhou probeer. Ek het besef dat ek en hy gaan moet werk aan ons kolgooi, so akkuraatheid en definitief met lengte. So ons moet dit oefen. Maar ons gaan aanhou probeer. And we're not giving up because it's something we're passionate about. So ek gaan so tussendeur die video, het julle die fotootjies en videoetjies gesien. Julle moet 'n fantastiese dag hê. Bye.